groot dag vir my natuurlik môre. Ek dink is ek is geseën met hele loopbaan. So fantasties so by 112 toets te kan speel, maar soos jy sê, ek dink is baie belangrik vir die span. Ek dink ons het goed begin laas week. Dit sal regtig wel bou op dit môre wat te gebeur is. What of the tight father comes to ons is baie gelukkig met laasweeks wedstrijd. Ek dink het daar goed gegaan. Ek dink van die spelers het goeie besluite geneem en dit is fantastisch om te sien. Ons weet as ons weer voor begin, ek begin met die eerste vaste fasiek, die eerste scrum, eerste lijn staan, die eerste tackle, daai goed te domineer en as mens daai klein goedjes begin domineer, hopelijk sal die resultaat in die einde ook vir homself sorg.